Nou as ons kyk na transpirasie, ons het nou net vir julle gesê, dis die verlies van waterdamp deur die huidmondjies of die stomata. En nou sê hulle vir jou vanaf xyleem na die mesofilselle. Nou ons weet ons nou die xyleem vervoer ons nou die water. En daai water moet uitkom by ons mesofilselle. Kan julle vir my sê hoekom? Eenvoudig, want ons mesofilselle is jou fotosinterende komponente van jou sel. En fotosintese benodig water. Alright. En dit gebeur deur middel van osmose, hoe die water uit die xyleem komponente, wat natuurlik in hierdie blaaraars voorkom, beweeg dan na die mesofilselle toe, jou sponsparenchiemselle, jou palisade parenchiemselle, via osmose. Maar dan kan die water natuurlik ook in die intercellulêre lugruimtes, daar in die lugruimtes in wat hier sit, inbeweeg. En van die lugruimtes af, deur jou openinge van jou huidmondjies, naamlik jou stomas. Maar omdat dit deur 'n lugmedium plaasvind, staan dit bekend as diffusie. Alright. So as water beweeg binne in 'n blaar van een element na 'n volgende element toe, gebeur dit deur osmose. En as daai water actually in jou intercellulêre lugruimtes in beweeg en deur jou stoma na buite, dan gebeur dit deur middel van diffusie. En dis maar eintlik maar al wat hierdie sketsie vir julle net wil illustreer hierso. Kwai beans, lekker man. Nou natuurlik is daar sekere aanpassings wat plante het. Hier het ek net bloot vir julle vir interessantheid gesit, dat julle aan weet dat plante aangepas is, veral in gebiede waar dit baie warm is, wat ons gewoonlik xerofitiese plante noem. Plante wat groei in omgewings waar daar min water teenwoordig is. En dan is daai plante ook aangepas, natuurlik om so min as moontlik water te verloor deur middel van transpirasie. Daar is byvoorbeeld takke wat amper geen blare het nie. Daar is takke met klein blaartjies en daar is sommer ook dorings ook. En daai dorings kan so groenerig wees want hulle kan ook fotosinteer. Nou daai smal dorings wat ook kan fotosinteer, dien ook natuurlik as 'n beskermende funksie. Ook hierso, maar dit bied ook 'n kleiner oppervlakte vir minder water om verloor te word deur hulle. Dan kan julle sien hierdie blaartjies is baie interessant want hulle is nie soos 'n tradisionele blaar wat kyk hy lelike blaar van my ouma hoort kom steken om weer. Jou tradisionele blaar wat jy so ken nie, wat so lê nie. Hierdie ouetjies lê basies vertikaal, vertikaal geposisioneer. Maar dit is sodat minder son die alle oppervlakte tref en dit wil sê hulle gaan minder verhit word. As hulle minder verhit word, gaan natuurlik minder blare water verloor deur hulle blare. Hierdie ou natuurlik het verskriklike vleesige stingels waarin hy water kan stoor en dan het hy glad nie blare nie. Hierdie perd, die kaktus se blare is sy dorings by the way, hoor. Interessantheid. Die stekels. So mense dink altyd hierdie goed is die blare. Dis nie die blare nie, dis die stingels. Die blare is die dorings wat daar voorkom. En dan kan jy ook hierso sien baie oulik is 'n ingesonke huidmondjie. So hulle het nie oppervlakkige huidmondjies nie. Hulle blaar se huidmondjies kom altyd net aan die onderkant voor en dan is hulle huidmondjies ook dieper binne die blaar. En daar's minder van hierdie huidmondjies. Wat jy by hierdie plantjies kan sien is hierdie blare oorvleuel actually mekaar. Sodat al vang die son die boonste blare, daai blaartjie bied weer skare weer vir die onderste blaar, daai blaar bied weer skare weer vir die onderste blaar. So natuurlik dit hou die blaartjies meer koel en dan gaan hulle ook minder water verloor. En hierso sit jy met 'n plantjie wat actually sulke lyk soos volletjies op hulle het. Maar daai ligte hare wat hulle daar so het, daai wit hare, reflekteer die son. En natuurlik as die son gereflekteer word, beteken dood eenvoudig die plant gaan ook minder verhit word en dan in die proses ook minder water verloor. So hier is aanpassings van plante om minder te transpireer, om minder water deur hulle blare te verloor. Hier is faktore wat jy moet ken, wat transpirasie tempo kan beïnvloed, met ander woorde, die tempo waarteen 'n plant water verloor. En die eerste een is natuurlik wind. Okay. Onthou dit, daar's 'n maklike manier om dit eintlik te onthou. As jy uit 'n swembad uitklim, nou jy geswem het natuurlik, dan moet natuurlik water in die swembad wees. Dan kan jy by jouself dink, wat kan daai water vinniger laat verdamp van jou vel af? En dan gaan jy sien, dis dieselfde goedjies wat jy hierso het. As die wind waai, dan verhoog transpirasie. En onthou, transpirasie is baie dieselfde as verdamping. Dis ook die omskakeling van 'n vloeistof na 'n gas, maar transpirasie is net wanneer dit plaasvind deur die openinge van 'n blaar. Dan praat ons van transpirasie, maar as dit vanaf 'n oppervlakte plaasvind, dan noem ons dit verdamping. Maar die proses is dieselfde. Alright. Das is goed. So okay, so wind
gaan definitief, en dit is ook as jy uit die swembad uitklim of uit die see uitkom en die wind waai, kry jy baie koud. Want die water wat verdamp, koel jou vel verskriklik af. So ja, so wind definitief, verwyder waterdamp buite die blaar, diffusiegradiënt teen gunste van waterdamp vanuit die blaar gaan dan ontstaan. Beteken al is daar vochtigheid wat miskien om die blaar is, daai wind gaan die vochtigheid wegwaai. En dan gaan water outomaties van waar daar meer is wat binne die blaar is, na 'n laer drukkingsarea of konsentrasiearea wat buite die blaar is nou, gaan outomaties beweeg. En dit is hoekom wind die proses versnel. Dan natuurlik humiditeit. Hoe laer die humiditeit is, hoe hoër is transpirasie. Hoe hoër die humiditeit is, hoe laer is transpirasie. Alright? So hou dit, met ander woorde, die humiditeit gaan oor die hoeveelheid vog in die lug. So as daar meer vog is in die lug, is dit moeiliker om water te verloor. Is dit moeiliker vir jou om ook water te laat verdamp, om jou af te koel. Dis kom hulle vir jou waarsku, as jy byvoorbeeld in 'n woud gaan draf en jy raak verskriklik warm, om dit rustiger te vat, want daar's verskriklik baie vog binne in 'n woud, en dan sukkel jou liggaam om water te verdamp, om water te verloor, om jou dan af te koel. So so hoë humiditeit gaan natuurlik die tempo van transpirasie verlaag. Lae humiditeit gaan die tempo van transpirasie verhoog. Kwai. En dan natuurlik ligintensiteit. Hoe skerper lig is, hoe hoër is die tempo van transpirasie. Onthou, dit gaan nie oor hitte nie, dit gaan oor helderheid. Hoe skerper die lig is, ligintensiteit. Nou plante verloor baie meer water in skerp lig as wat hulle verloor in swak lig. Okay. Dus kom jy maar altyd die wasgoed wil hang buite, waar die son skyn. So hulle is nie noodwendig miskien warm buite nie. So die son skyn, die ligintensiteit verhoog die verdampingsproses, en dit doen presies dieselfde dan by plante ook. Verloor dan vinniger water en dan verhoogde transpirasie. So stomata oop, blaartemperatuur styg, watermolekules beweeg, die blaar gaan outomaties styg, want onthou, die ligintensiteit is mos nou sonlig, en as daai sonlig mos nou op jou vel val, dan raak jy mos 'n bietjie warmer. So dis nie noodwendig dat die temperatuur om jou baie warm is nie, maar daai sonlig maak jou oppervlakte bietjie warmer, en dis wat ons hierby bedoel. Okay, en dan natuurlik temperatuur beslis. Hoe hoër die temperatuur is, hoe vinniger gaan tempo van transpirasie plaasvind, want hitte verhoog kinetiese energie. En as jy nie kan onthou wat kinetiese energie is nie, dis bewegingsenergie. Dit is so. Sê vir jou pa, jy moet 'n lighter onder jou boude aansteek, en kyk jy of jy kan stil sit. Nee, jy gaan beweeg. Verstaan, dit hitte verhoog kinetiese bewegingsenergie. Verseker. So watermolekules gaan baie vinniger beweeg, en hoe meer hulle mekaar gaan vasstamp, hoe meer energie gaan hulle vrystel. En daai energie maak die omgewing nog warmer, so dit breek die bande tussen die waterstof of die watermolekules, om dit 'n vloeistof na 'n dampvorm te verander. So yes, so julle hoef nie so noodwendig hierdie details so goed te verstaan hierso nie, solank julle hierdie punte baie goed ken. Weet onder watter omgewingstoestande die tempo van transpirasie toeneem, en in watter omgewingstoestande die transpirasie tempo afneem. Okay, dan is hierdie volgende 2 definisietjies wat julle ook moet ken. Dis verwelking. Ek het eintlik reeds oor verwelking bietjie vroeër sit en praat van waterverlies, en daai het ons gepraat het oor turgiditeit. Okay? So as 'n plant as transpirasie te veel toeneem, hy verloor meer water as wat hy opneem, dan gaan 'n plant verlep. Want ek moes net te veel gesê, daai water word opgeneem binne in die vakuole. Die vakuole sit uit, druk teen die sitoplasma druk teen die selmembrane, en die selmembrane druk natuurlik teen die selwand, en dit maak die selletjies lekker styf. Maar dit het alles te doen met water. So as daar minder water is, gaan daai meganisme nie plaasvind nie, en dan gaan die selletjies kleiner word, en die selletjies is deel van die weefsels, en die weefsels is deel van die organe, en dan gaan die perdjie verlep. Maar as jy weer vir hom water gee, dan gaan die selletjies weer tergiet raak, en dan gaan hy weer so begin lyk. Lekker man, dan gaan hy weer pronk. Nou gitasie is die laaste definisietjie wat julle hier moet ken. Nou gitasie is sê maar net vir jou, as 'n plant baie keer te veel water opneem, maar hy moet water verloor. Alright, dan kan water geforseer word
uitopeninge op die blaarrande, bekend as hydatodes. En wanneer dit gebeur, wanneer hierdie plant ontslae raak van oortollige water deur hierdie openingkies op die blaarrande, bekend as hydatodes, staan dit bekend as gitasie. Okay. En dit vind gewoonlik plaas wanneer die humiditeit hoog is. Ek het mos vir julle gesê, as baie vog in die lug is, dan gaan transpirasie tempo afneem. Maar nou neem die wortels baie water op. So die plant het te veel water, so nou moet hy ontslae raak daarvan. En nou druk hy dit uit hierdie openingkies uit, en dit staan bekend as gitasie. Kyk, dan die laaste ding wat julle moet ken, aangaande ondersteuningsstelsels en wateropname is hierdie perd, bekend as die potometer. Ook 'n baie eenvoudige eksperiment, maar baie effektiewe eksperiment. So hierdie eksperiment toets die effek van eksterne faktore op die tempo van transpirasie. So daar's 'n T en daar's 'n T. Alright, so is maklik om te onthou, potometer word gebruik om te toets vir transpirasie. En hoe die opstelling is wat jy hier sien aan die onderkant. Alright, dis 'n spesiale opstelling wat jy kan aankoop vir die skool. Jy kan jou eie een ook maak by die huis as jy baie vindingryk is. Maar in die case, so hier sit jy met klomp glasbuise en pype en flesse en allerhande sulke goeders wat jy hier so het. Maar aan die een kant het jy 'n plek waar jy 'n plant kan sit. Is gedeelte van 'n plant, jy sny 'n stingel af, sodat daar nog genoeg sytakkies is met genoeg blare op, wat natuurlik kan transpireer. Nou daar's 'n paar vereistes. Daai oppervlakkie wat jy daar so het, sê hulle gewoonlik, jy moet hom skuins afsny en jy moet hom onder die water probeer afsny. Want as jy hom skuins afsny, nommer 1 is daar 'n groter oppervlakte vir wateropname om plaas te vind. Met ander woorde, jy stel meer seleemelemente bloot. En dan 'n volgende rede waarom jy hom skuins afsny is om te keer dat daar nie borrels kan vorm, ligborrels kan vorm nie. Alright, so dit kan ek sê dit verminder maar net die kans dat daar ligborrels is wat 'n verstopping kan veroorsaak. Kwai. So dan soos gesê, dan jy water die hele wêreld vol. Maar dan moet jy ook hierdie opstelling doen dat jy daar so 'n ligborreltjie inkry. Nou jou onderwyser sal vir jou kan sê hoe jy dit kan regkry. Maar jy kan sommer Google ook man. Maar daai ligborreltjie moet daar wees. Want die beweging van daai ligborreltjie gaan vir jou 'n aanduiding gee van die tempo van transpirasie, of dat transpirasie wel plaasgevind het. Nou die gedeelte van die eksperiment wat jy hierso sien, dis 'n basiese watertank wat jy hierso het. So elke keer as jy hierdie eksperiment gaan doen, en daai ligborreltjie beweeg nou die kant toe, voor jy die volgende eksperiment kan doen, moet jy daai ligborreltjie weer terugkry, en jy doen dit deur daai kraantjie oop te maak daar. As jy daai kraantjie oopmaak, dan gaan water inbeweeg. En daai water wat inbeweeg, gaan hy ligborreltjie weer terugdruk na sy oorspronklike posisie toe. Maar ja, jy moet die kraantjie mooi versigtig oopdraai, so ek sê, want as jy hom te vinnig oopdraai, dan kan die ligborreltjie te vinnig daai kant toe, en hy beweeg miskien te ver daai kant toe. Want jy wil hom net op 'n perfekte plek hê op die liniaal, wat dit vir jou maklik kan maak om afstand te lees. Jy moet uitvind of hy ligborreltjie beweeg. Alright. Maar dit is hoe die opstelling lyk. So al wat jy dan gaan doen is, jy gaan byvoorbeeld, as jy nou die faktor wil toets vir wind, dan gaan jy 'n fan hierso sit, so sit jy sommer 'n fan aan die kant, dan waai die fan op daai plant. En dan weet jy mos 'n fan het verstellings, vinniger en stadiger, ek maak sommer 1, 2 en 3. So met ander woorde, jy sit jou fan op 1, en dan laat jy hom vir 'n tydjie loop dan kyk jy of hy ligborreltjie beweeg en hoe vinnig hy beweeg. En dan sit jy jou fan op 2 en dan sit jy jou fan op 3 later aan. En dan gaan jy actually agterkom, as jou fan se spoed van 1 na 2 na 3 toe gaan hy ligborreltjie al hoe vinniger beweeg. En dit gaan vir jou absoluut sê dat wind 'n effek het op die tempo van transpirasie. Jou volgende een is temperatuur, en al wat jy dan kan doen is jy kan 'n heater, 'n verwarmer hierso sit. Alright? En dan kan jy daai verwarmer nader en kan hy verwarmer verder skuif van hierdie plant af. Maar ek kan vir jou nou al sê, omdat temperatuur die tempo van transpirasie beïnvloed, as jy daai verwarmer nader sit, gaan jou plant warmer word en daai ligborreltjie gaan vinniger daai kant te beweeg. Right. As jy wil ligintensiteit toets, wat gewoonlik jou derde en jou laaste eksperiment is, wat jy doen met die potometer, dan vat jy net 'n lampie, by jy 'n lampie daar so sit, en binne die lampie sit jy 'n bulb. En daai bulb is 'n sekere afstand, en hy skyn op hy plantjie, en dan hou jy daar dop.
En dan kan jy die bulb uithaal en dit vervang met 'n sterker bulb. Jy het miskien 'n 10 watt bulbie in. Nou sit jy 'n 30 watt bulbie in. En nou laat doen jy weer die eksperiment. En nou kyk jy weer hy ligbotteltjie hoe hy beweeg. En dan sit jy 'n 80 watt bulbie in, sterkste bulbie. En dan kyk jy wie hy botteltjie beweeg. En ek kan jou nou waarborg. Hoe sterker die bulb is wat jy insit daarso, die ligbuis wat jy insit daarso, hoe vinniger gaan hy ligbotteltjie daai kant te beweeg. So met ander woorde, jy gaan lekker hierdie eksperiment gebruik, die potometer gebruik, om die invloed van verskillende faktore op die tempo van transpirasie. So ja, ek hoop julle leer iets hierso by. Geniet die res van julle dag. Cheers!